So wanneer 'n kerkgebou afbrand, is dit 'n geweldige skok op 'n gemeenskap. Dit is asof daardie gemeenskap in sy diepste wese aangeraak is. En daardie kerkgebou wat dan afgebrand het, staan daar as 'n letsel eintlik vir jare nog, en baie kere kan hulle dit selfs nie herbou nie. En dit los die mense met algehele verslaandheid. Die dag is 17 Augustus 2020. Skielik die kerk brand. Dit het so 11:00 die oggend gebeur. 11:00, 12:00 die oggend het 'n rekordsluiting ontstaan hier binne by een van die ligte. En ek bly net so 2 blokke op in die straat, en ek het hier in die hoofstraat afgekom. Toe sien jy die rook uitborrel bo by die koepel. Oral deur die strate van Burgersdorp, op die sosiale media, oral landwyd gons dit, daar trek rook by die koepel uit, die kerk brand. Daar was mense wat gestaan en huil het. Ons het maar almal 'n oog toegemaak, gebid en vir die Here gevra. Hy kan die vuur blus as hy wil. Ek het gesmag na die hulp van die Here. Hy het na my toe afgebuig en my hulpgeroep gehoor. Hy het my uitgetrek uit die put van die dood, uit die slijmerige modder, my op 'n rots laat staan en my weer op vaste grond laat loop. Die dag toe die koepel in vlamme opgaan, was die gemeenskap plat geslaan. Hulle was in die spreekwoordelike put met slijmerige modder. En oor 'n tydperk van 3,5 jaar het die Here vir ons grootskaalse herstel gebring. Hier is soveel wendings wat in hierdie gemeente en in hierdie gemeenskap plaasgevind het. Die Burgersdorp is 'n klein plekkie. Jy help as daar nood is, en dit is nou maar die geval gewees hierso. Al die boere het hierso rond op die galery gestaan en ons gespuit 38 bakkies, maar ons kon nie hoog spuit nie. Hulle het nou maar meer gespuit as hy goed hier op die grond val. Dan spuit hulle dat dit nie verder brand nie, en om die banke te behou en al daai dinge. En ons het daar by die orrel nat gespuit en gehou dat dit nie daar kan brand nie. Alles is oorgedoen. Hierdie banke was alles uitgehaal en buitekant afgeskuur. Die vloere is oorgeskuur. Jy kan nie glo hoe pragtig is hierdie vloere na 112 jaar. Hoe mooi is hierdie houtvloere nog nie. Ons het van die banke wat van die brandkoepel goed daar geval het, is nou nog banke wat letsels op het, wat karakter gee, jy weet, wat ons kan herinner aan die brand. Dit was 'n groot ding. Die orrel is splinternie. Elke pyp is uitgevee en gedoen. Uit 'n nuwe motor in. Ons het vreeslik sentiment aan ons kerk, omdat ons al so lank al in die kerk is. Ons is almal hier grootgemaak, gedoop, getroud, gealles. Ek sê baie keer raai gangetjie wat daar afloop as 'n mens instap. Dit laat my baie keer dink. Ons stap daarin as ons gedoop word. Ons stap daarin as ons getroud word. Ons stap daarin as ons begrawe word.